FitGen, Youth Performance Nutrition, Parents Can Trust. Goedemorgen, groot voorrecht van mij om vanochtend vir Chantal Breitenbach bij mij te verwelkomen. Zij is stichter en eienaar van FitGen en zij gaan vir ons meer vertel oor die producten wat zij vanochtend saamgebring het. Chantal, goedemorgen, baie welkom. Baie dankie. Het is lekker om jou te hê. Vertel my meer wat, misschien kortliks achtergrond oor FitGen en wat het jy vir ons saamgebring? Weet jy, FitGen het gekom seker so amper 3 jaar terug, het ek begin een marknavorsing doen om producten specifiek vir kinders. Mm-hmm. En ek kon regtig niks kry wat specifiek vir kinders gemaakt is nie. Oh. En toe ek bietjie meer navorsing begin doen en toe by Dr. Van Rooyen uitgekom en ons het toe die reeks FitGen gemaakt. Oh, wow. En dit was so 4 jaar terug. FitGen is amper 3 jaar uit. Sjoe, jy is volstoom nog aan die gang. Nog volstoom aan die gang, en wat het jy vir ons saamgebring vir oggend? Weet jy wat, ek het gekyk, maart maand is groot SA's maand. Ek weet, dis SA's vir die swem. Aha. En dan ook vir die atletiek. Ja. So dis hoekom ek gewerk het op ons compete. Aha. Ons het probeer om die producte se name so maklik of so naaste by as moontlik aan dit is wat gebeur. Dis reg, ja. So ons het hierdie produk genoem die FitGen Compete, aha, want dit is wat jy gebruik wanneer jy compete. Okay. Nou wat hoe hierdie product werk is hy, wat jy kan hom so 45 minute voor die tyd, kan jy hom begin sip. Jy sip hom, jy hoef nie die hele bottel te drink nie. Nou wat hy doen, is hy maak jou bloedvatte oop. En dan laat hy maximum energie of suurstof in die bloed. En dit gee dan vir jou, ek hou daarvan om het so uit te druk in Engels, is sustained energy. So ek het al gesien met die kinders, as hulle bijvoorbeeld, as ek kan verwys na my seun toe, in die begin, as hy bijvoorbeeld 200 meter swem, dan die verskil is, die eerste 50 gaan goed, die tweede 50 gaan goed, die derde 50, dan kan jy sien, het trek een bietjie swaar, en die vierde ene dan. Stelselmatig. Net vinnig, hoe gebruik ek die product? Weet jy wat, een klein botteltjie in 500 ml water, water, skit hom en dan begin jy hom net rustig te sip vir 'n uur of so voor die tyd. Wonderlik. Chantal, ons sien uit om te sien die terugvoer wat julle ook kry. So asseblief laat weet ons van die nuwe kliënte en kykers wat verseker gaan belangstel en is nie noodwendig vir kinders nie, volwassenes kan dit ook gebruik. As hulle wil, ja, ek het self my eistermanne opgemoet gedoen, so ja, nee, hulle kan dit ook gebruik. Chantal, dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie. So vir meer inligting oor hierdie produk FitGen Compete en ook ander besoek hulle webwerf www.fitgen.co.za. FitGen, Youth Performance Nutrition, Parents Can Trust.